Right, Lamb Champs 2026. Ek is hier by Lot 53. Alwyn Kleinhans, as ek hom reg gelees het. Ja, nee. Ons hy. Okay. Hy gaan my 'n bietjie meer vertel wat het hy vir ons gebring hierso en hoe lyk sy boerdery opset en wat doen Lamb Champs nou vir hom? Wee, ek het hom net omdraai. Alwyn, hoe lyk dit? Choppie, goed, dankie, met jou. Nee, doodstil, rustig. Nee, dinge loop. Right. Okay, sê my eers, watter area is julle vanaf? Ons is daar 'n bietjie net buitekant Pretoria Oos, Cullinan omgewing. Daar is ons lekker so tussen die Bosveld en die Hoëveld amper. So jy slaap maar by die huis as jy hiernatoe kom. Verseker. Okay, gee my so gou 'n oorsig oor julle boerdery. Hoe lyk julle boerdery opset? Okay, so ons is hier in die Gauteng areas. Grond is nie duisende hektare nie. So ons is bietjie semi-intensief. So ons hou bietjie dormers en vleismerinos daaraan. Hardwater, nie hardwater area nie. So winter plant ons haver en goed. In die somer, een van ons ander produkte is groente. So ons groenteboere, en om daai grondrotasie te doen, doen ons met haver, so ons het lekker genoeg voer. Hou die skape mooi dik en gesond. Is dit jou eerste jaar wat jy Lamb Champs deelneem of het jy hom al gekalf? Nee, hier is die vierde jaar. O, jy het al 4 jaar Ja, hier is jaar deelgeneem. nommer 4. Okay, jy het nou dormer ingeskryf hierso. Eerstens, hoekom 'n dormer? Man, 'n dormer se karkassie is mooi. As ons vir die huis slag ook en jy 'n dormer en 'n vleismerino, hulle is naby aan mekaar, maar ek het gedink hierdie jaar gaan die dormer hom deurtrek. Jy weet, dis jy het net gevoel dis nou sulke tyd. Ja, hy kom net nie daarbo nie, maar ek dink hierdie jaar gaan hy dit maak. Het jy hom darm 'n bietjie eers gemassage die aand voor die tyd en alles uitgesort? Ja nee, ek en Sunny het 'n goeie meeting gehad. Sy verstaan. Jy is al 4 jaar met hierdie ding besig, né? Nee? Wat is die impak wat Lamb Champs in jou besigheid gehad het? Kyk, een van ons groot dinge wat ons doen is ons Daar gaan jy pas. besigheidnaam is Kleinhans Free Range, so ons doen alles vrylopend. So ons hierdie blootstelling aan die kliënte daar buite, aan die Jan publiek, want dit is mense wat by ons koop. Vir mense om te kom en te ontmoet en te sien, hoor, hierdie is 'n boer, ek kan 'n naam by 'n produk sit. Dis net fenomenaal. Dit elke jaar leer jy nuwe boere ken, jy maak nuwe vriende, volgende jaar kom jy terug, so hierdie hele netwerk bou net die hele tyd. En dis 'n belangrike punt wat jy maak, want ek meen, julle sit hier, julle praat met mekaar oor skape en wat doen jy met daai en die en dit en hoeveel waarde het jy al daai uitgekry net wat jy kon terugvat plaas toe? Nee, verseker, daar is, almal werk skape en almal het 'n ander manier en almal het 'n ander setup en ons het nou so gejoke, die meatmaster, nee, die meatmaster is hierdie en die, maar die bestuur om dit is heeltemal anders. Hoe ek my dormer hanteer, my hanteringsgeriewe, my doserings, my parasiete is heeltemal anders as die ou wat 5 km van my af boer. En daai is waardevolle goed wat ons deel. Met jou. Nou, luister net, lyk of er iets gebeur hier agter. Mens sal sweer ons het hierdie ding getime, nê. Nee. Dis die judges, nê. Nee. Dis ons. Ja, sy kan. Jy vang ek die judges op die job vir 'n slag, nê. Nee. Mooi. Sê net gou vir my vinnig terwyl ons nou hier by julle is, nê. Nee. Net hoe werk hierdie judging storie nou? Hoe skoor julle die besigheid? Voorkoms, aroma, sagtheid, tenderness soos hulle sê, tekstuur van die vleis, sappigheid, juiciness, die mondgevoel wat ons gaan kry en dan net die algehele optrekking wat ons dink van die overall prentjie. So 'n lekker generiese besigheid, skoor hom almal apart en dan kom jy goed by mekaar en dis die ou wat wen. Al mondgevoel wat ek nou kry is hy, hoe sê hulle, salivating, nê. Nee. Kan jy mens hier ingekyk kry? Hoe sy donker. Woew, daai ding is warm. Oh, sy, ja, quickie, quickie, quickie. Kyk gou, hoe happy is jy met jou skaap, nê? Nee? Nee, is mooi, hoor. Nee, ek ruik sommer sukses. Ja, nee. Luister hier so, okay, so. Vir ouens wat wil kyk om Lamb Champs, hulle dalk nou nog net so, ja, moet 'n inskrywing doen, 'n inskrywing, wat sê jy vir hulle? Doen dit. Dit gaan die mense wat jy ontmoet, die blootstelling, veral as jy direk aan die publiek wil verskaf, kry jou produk uit daar. Die mense moet weet van jou. 'n Bemarking op die einde van die dag is so krities in enige besigheid en hierdie is een van die bemarkingstools wat mooi in ons verskaf word. Uitstekend. Alwyn, dankie baie. Dankie, Joey. Right, dit's Alwyn Kleinhans, nê. Nee, daarso van Cullinan se area af, nê. Nee. Okay, so, sterkte. Oop, daai enetjie lyk mooi, nee. Dankie, man. Ek het nie regtig gesak nie. Ek is so sommer honger. Ek moet sommer daar gaan draai. So, ja, ek sê gewoonlik linkie bo of hier onder, nê, nee, maar kort en die lank is, dit wat Saai doen, Lamb Champs, hierdie hele ding, baie baie cool. So, linkie bo of hier onder, gaan jy Lamb Champs website toe. Skryf jy in vir volgende jaar as jy nog nie het nie. Dis die van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.